My boetie en sussie, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie week saam met julle te begin in gebed. Ek hoop julle naweek was baie lekker geweest en dat julle uitgerus is vir hierdie week wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie vir hierdie vars nuwe dag in ons lewens. Dankie vir 'n nuwe week wat voorlê. Here, baie, baie dankie dat U ons deur die naweek gedra het. Dankie, liewe Here, vir U hand van beskerming oor ons deur die naweek. Dankie, liewe Here, vir alles waarmee U ons geseën het. Dankie, liewe Here, dat ons uit U hand soveel voorsiening ontvang het, Here, en nog steeds doen. Ons kan U net loof en prys. Liewe Here, vir hierdie dag en week wat voorlê. Ek bid dat elke een vandag sal sukses behaal in dit wat hulle moet doen. Vader, ek bid dat hulle sal voorspoedig wees in hulle arbeid. Liewe Here, mag elkeen gevul wees met krag en met wysheid, met innerlike versterking en insig vir dit wat voorlê. Asseblief, Here. Vader, deur die res van die week bid ek dieselfde. Ek bid ook vir sukses. Ek bid ook vir voorspoed. En ek vra, liewe Here, dat elke een sal insig en innerlike versterking hê deur die week. Vader, mag elkeen gevul wees met positiwiteit, Here, positiwiteit om die negatiewe te oorheers. Vader, ek bid in Jesus naam, wat die vyand ook al bedoel vir sleg, bid ek dat U sal omdraai in goed in Jesus naam. Vader, mag geen wapen wat teen enige van my boetie en sussie gerig is, enige iets uitrig nie. Asseblief, Here, in Jesus naam, mag ons in ons woorde en in ons dade U kan verheerlik. En dit wat ons doen, laat ons dit doen asof ons dit vir U doen, in Jesus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat elke een 'n soete nagrus sal hê. Mag elkeen goeie rus inkry, Here, goed uitrus. En ek bid, liewe Here, dat hulle verfris en versterk sal word tydens hulle slaap. Liewe Here, mag die hand van kalmte oor elke een wees en ek bid dat hulle rustigheid sal ervaar tydens hulle slaap. Mag daar niks wees wat hulle uit die slaap uithou nie, Here. Vader, ek bid dat U elke stem wat nie van U af is nie stil sal maak in Jesus naam. Here, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur vandag. Elkeen sal veilig hou deur die loop van die week en ek vra ook U hand van bewaking oor elke boetie en sussie vanaand. Here, soos ek elke week bid, bid ek vir elke boetie en sussie wat hierdie week verjaar. Vader, mag hulle 'n spesiale dag hê. Mag hulle dag gevul wees, Vader, met vreugde en met vrede. Ek bid vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, dat U goedheid en guns in hulle lewe sal wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle 'n geseënde jaar sal hê. Asseblief, Here, en vir elke huwelik, liewe Here, wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek, liewe Here, dat hulle ook 'n goeie dag sal hê, 'n mooi dag sal hê en dat hulle liefde net sterker en sterker sal word vir mekaar en mag hulle mekaar se anker wees en mag die liefde wat tussen hulle is, Jesus liefde wees. Asseblief, liewe Here, ek bid vir hulle vir 'n geseënde jaar wat voorlê, met 'n huwelik wat voorspoedig is en 'n huwelik, Vader, wat 'n getuienis kan wees en 'n voorbeeld. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.